Hallo weer eens en welkom hier so by ons oordenkings. Ons is bezig om te kijken naar woorden van die top 3 en ons kijkt naar die boek van Johannes, vandaag 1 Johannes en ons lees vandaag uit 1 Johannes 1 vers 9 tot 10. Hoor gou wat skryf hy hier so. Hy sê, as ons echter ons sondes bely, hy is betrouwbaar en regverdig om ons sondes te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. As ons beweer dat ons tot nou toe nie gesondig het, die maak ons om tot leenaar. Dit beteken ook dat sy woord nie in ons lewe plek gekry het nie. Nou, hier is my een van die krachtigste gedeeltes in die boek van 1 Johannes, en hy kom sê het eindelijk maar so mooi, en hy kom verduidelik het eindelijk, maar allemaal van ons, ek, jy waar al kyk, elke liewe mens op aarde, het sonde. Ek en jy het iets wat ons mee sukkel, wat ons mee battle, wat ons swakpunt is, en die duivel is geneig om op die knoppies te kom druk in ons lewe. En dan sukkel ons, ons val vir sondes, ons val vir versoeking, en dan sukkel ons, en wanneer ons val en in sonde bezig is, en verkeerde dinge doen, dan voel ons baie keer skuldig, en dan, ons kry die geneigtheid om nie na God toe wil gaan, jy weet, ons wil weghardloop van God af, ons wil nie praat nie, ons wil nie kerk toe gaan nie, ons wil nie Bybel lees nie, ons wil nie bid nie, want ons voel so sleg. Maar hierso, in 1 Johannes 1 vers 9 kom sê het, maar wanneer ek en jy na God toe draai, en net ons getuig en bely van ons sondes en wat ons verkeerd gedoen het, is hy getrou. Hy is getrou en hy sal ons sondes vergewe. Ek meen, wat 'n wonderlike nuus is dit net vir my en jou nie, dat selfs al doen ons wat, as ek en jy regtig na hom te draai en 'n echte belydenis vir hom gee, sal hy ons vergewe. Maar die vraag is vir my en jou natuurlik, gaan ons draai en gaan ons reël raak met God en gaan ons regtig ons hart net oopmaak en sê, Here, hierso is ek, dis wat ek doen, dis waarmee ek sukkel, asseblief ek kortie. En dis wat God van ons vra, is net, kom net na my toe en maak net alles oop. Jy hoef nie voor te gee dat jy heilig is nie. Wees net jouself, wees net dit wat jy is en ek sal getrou wees en ek sal deurkom en jou vergewe. As jy vandag hierso sit en jy sukkel met hierdie goeters, kom ons bid dit nou ook saam en kom ons bely ons sondes en gee dit vir God vandag. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie dat ons na U toe mag kom, Here, met ons foute en sonde en al. En Here, dankie dat ons kan leer vandag in 1 Johannes 1 vers 9, dat U is getrou, en dat wanneer U ons bely, sal U ons vergewe. Ag Here, wat wonderlike nuus om dit net te weet nie. Ja Here, dit beteken nie, ons kan aanhou sonde doen nie. Ja Here, ons weet, dit beteken nie, ons kan aanhou net doen wat ons wil nie. Maar Here, dankie, dat wanneer ons na U toe draai, en wanneer ons oopmaak, Here, dat U sal getrou wees, U sal vergewe en U sal vir ons 'n nuwe kans gee. So baie dankie daarvoor. Here, ek bid vir elkeen wat dit vandag nodig het, weer dat U dit in hulle harte sal oopmaak en net vir hulle wys dat U is daar vir hulle. Dankie Jesus vir die opoffering. In Jesus naam kom bid ons dit. Amen. So baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy ook 'n wonderlike dag geniet. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.